Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom by ons oordenkings. Ons is nog besig om die woorde van Jesus te verpersoonlik. En ons trek nog steeds in Johannes 15 en die Here kom maak vir ons soke mooi opdrag en kom leer ons so mooi vandag. Johannes 15, 21. Hierdie mense ken nie my Vader wat my gestuur het nie. Daarom tree hulle so snaaks teenoor julle op. Hulle doen dit omdat julle my vriende is en na my luister. Nou ek dink, sonder die Here lewe mense net soos wat hulle wil. Hulle lewe in hulle emosies en dit wat vir hulle lus is. En as jy vir die Here leef, as jy in 'n verhouding is met hom en jy luister na sy stem, is jy vreemd dalk vir hulle. En die kans is groot dat mense jou miskien dalk anders gaan hanteer. Dat mense snaaks gaan optree soos Jesus sê. En dat hulle dalk jou snaaks gaan behandel. Maar net omdat mense jou so behandel, beteken dit nie ons kan dink ons is beter as hulle of hulle ook snaaks hanteer nie. Nee. Jesus hou aan vir ons sê dat ons hulle moet lief hê nog steeds en dat ons nog steeds met hulle moet saamlewe. Maar ek dink ons moet verwag, want dis wat die Here vir ons vandag kom sê. Ons moet verwag dat mense ons dalk snaaks gaan hanteer. Snaakse dinge vir ons gaan sê, miskien 'n snaakse houding teenoor ons gaan trek, maar die Here kom waarsku ons. So as hierdie dinge gebeur, moet dit nie vir ons vreemd wees nie. Ons moet dit half verwag. Maar met daai verwagting moet ons ook elke dag afhanklik wees van hom om vir Here te vra, Here, hoe werk ek met hierdie mense? Hoe leef ek met hierdie mense? Wat is dit wat U vir my wil sê, wat ek vir hulle moet sê, hoe ek moet lewe? Kom ons bid nou hierdie ook saam. Here, dankie dat ons kan weet dat in 'n verhouding met U gaan U ons lei en dat ons na U gaan luister. Maar Here, ek weet ook dat daar mense gaan wees in ons lewens wat nie altyd verstaan hoekom ons 'n sekere manier optree, hoekom ons 'n sekere manier iets sê en Here, hoekom ons so leef nie. Maar Here, mag hierdie ons nie verbaas wanneer dit met ons gebeur nie. Maar Here, mag ons in dit leer hoe om met hierdie mense te werk, wat om vir hulle te sê, Here, en hoe om die dinge te doen. Dankie Here dat U daar is vir ons en ons altyd wil lei met hierdie goed. Mag ons U gehoorsaam en mag ons luister vir wat U wil hê. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Lekker dag. Goed gaan.